Hoor die, ons het gekyk op Facebook. Dit was ongelooflik. Wel gedaan. Baie dankie, Martin. Dit was 'n wonderlike ervaring. Kan die kloofies ten minste net vir Jacaranda nou sê. Kloofies, kom ons sê vir Suid-Afrika. Goeiemôre. Wow! Yes! En Gees is elektrisch hier van Pretoria. Ons is opgewonde. Dit was die wonderlikste ervaring. Kijk, my broer bewe nou nog. Maar gedoen het ek het gedoen. En ek is hier. Yes, kijk, ek sê ek gee vir jou Christe rond die applaus. Oei, dit is ongelooflik goed gedoen. Ek het gekyk op Facebook, die videoetjie is daar, as jy wil gaan loer. Hulle het daar so musiek gespeel. Die kinders was, hulle was hysterisch geweest, man. Hulle was so opgewonde geweest. So, ek sê vir jou, namens julle Suid-Afrika, dis hoe het gedoen word. Dit wil gedoen word, jy het gedoen. Daar gedaan, Chris, hoor. En vir jou en jou school, dankie, Martin. Ek dink julle rock.